Ons skriflesing is uit Lukas 15, ons gaan lees vanaf vers 11 tot vers 24. As jy gedink het dat jy hierdie gedeelte al meer as genoeg gehoor het, gaan jy die volgende paar weke dit nog baie keer hoor. Want elke Sondag sit ons die kolleg aan op 'n ander stuk in die gedeelte. 'N gedeelte wat jy dalk voorheen nog nooit raak gesien het of raak gelees het nie. En volgens sit ons dan baie spesifiek die kolleg aan op die kort woorde van 'n ervaring van 'n verlore man. Lukas 15 vanaf vers 11. Verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat twee seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa gee my deel van die besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Die dag daarna het die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Maar dat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom en ook hy het begin gebrek ly. Hy het sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens hy kon sy honger stil met die pele wat die varke eet. Maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel daglooners, en hulle het almal oorgenoeg kos, en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelik aan my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. En hy het sommer versuin aan sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet om hy hals om en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere, die beste en trek dit vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin fees vier. Ek lees tot sover die woord van die Here. Geseën is elkeen wat die woord van die Here hoor, dit glo in die hart bewaar en meer as alles daarvolgens lewe. Aha, die skielike wakker word, die tema vir ons preek vanoggend. Aha. Uitdrukking wat ons almal ken. Iemand sê nou die dag na die eerste afsender van hierdie H-reeks, dalk in Suid-Afrika moet ons dit die Ish-reeks noem. Maar aha, ons allemaal het al aha oomblik in ons lewe gehad. Daar die absolute wonderlike oomblik wat moeilik in woorde omskryf kan word, daar die oomblik, toe alles skielik vir jou helder geword het en jy vir die eerste keer in jou lewe iets gesien het na waarde. Daar oomblik toe die lig skielik vir jou aangaan en jy vir die eerste keer iets baie mooi verstaan of vir die eerste keer iets baie mooi helder begryp. Vra maar vir Thomas Edison wat duisende keer mislukkings gehad het om 'n gloeilampie te laat gloei en toe daai een keer, aha. Vra vir Sir Isaac Newton wat oor 'n appelboom neerloop met die swaartekrag teorie wat hy ontwerp het, appel wat amper op sy kop val en aha. 'N groot wetenskap feit wat hy ontdek. Vra maar vir Petrus toe 'n haan eendag vir die derde keer kraai. 'N aha oomblik vir Petrus. Vra maar 'n vrou wat op heterdaad betrap is, wat 'n klippe reën dood verdien het, wat die woorde moes hoor, gaan nie sondig nie meer nie. 'N aha oomblik. Aha oomblikke is ons elkeen bekend, ons elkeen kan ons aha oomblikke deel. Op Facebook die afgelope week het ons die vraag gevra, voltooi die sin, ek het opgehou weghardloop van God toe. En baie van julle het gereageer met julle aha oomblik. Hoe julle ervaar het
moet die Here in julle lewe op die regte tyd op die regte plek julle lewens kom verander het 'n aha God oomblik wat daar te veel gehad het. Ek wil uitnooi van neem deel as jy op Facebook is om ook jou aha oomblik met ons te deel. Ek en jy kan ook ons geloofs aha oomblikke hê. Die Bybel bevestig dit oor en oor hoe gelowiges dit gehad het. En daar is vyf vir my vir elke aha oomblik so drie elemente elke keer nodig, drie bestanddele wat daar teenwoordig moet wees, wat ons nader trek na God toe en ons lewe dan vir goed verander. In elke liewe aha oomblik is daar 'n wakkerword. Kom ons noem dit 'n ontwaking. Ontwaking waar jy wakker word tot die werklikheid van ons ware geestelike toestand, waar ek in 'n verhouding met God is. Op 'n dag word jy net wakker en jy besef, ek is ver van God af of ek is so naby aan God, dat ek net weer wil sê, Here, ek wil naby U wees, stel my op. Daar ontwaking, daar die wakker word, wat opgevolg word met daar die rou eerlikheid om ook onsself en ook ons behoefte aan 'n verlosser in ons lewe raak te sien. Daar die brutale eerlikheid met jouself om te weet, jy alleen is nie genoeg nie. En as mens weet, ek het wakker geword en ek het besef dat ek met eerlikheid Here in my lewe nodig het, dan bring hierdie besef jou tot die laaste geleentheid en dit is tot aksie, om tot aksie oor te gaan, om God te gehoorsaam en regtig om die voorbeeld te volg wat Jesus vir jou en vir my nagelaat het. So twee weke gelede het ons op 'n geloofsreis vertrek, sommer so net so voor die eerste kwartaal begin het, vertrek ons op 'n geloofsreis met die tema AHA, waar ons dan nou na die gelykenis van die verlore seun oor en oor gaan kyk. En ons het begin by die begin, soos ons altyd begin, en gesien hoe ons elkeen met ons eie unieke verskonings voor in dag kom, ten spyte van dat ons alles in die vaderhuis het, ten spyte daarvan dat God vir ons alles gee, het ek en jy die behoefte, ek weet nie waar het vandaan kom nie, maar om ons eie kop te gaan staan daar in 'n ver land, om ons eie behoeftes na te jaag, ons eie behoeftes te soek. Elkeen van ons het ons eie unieke verskonings om die vaderhuis te verlaat en na 'n ver land toe te gaan, waar die ver land ook al vandag vir jou en my mag wees. Verlede Sondag aand het ons by mekaar gekom en 'n klompie van ons het die geleentheid aangegryp om ons aha oomblikke met mekaar te deel, te vertel wat God ergens in ons lewens vir ons gedoen het. Ons sal verseker nie om Sakkie, Amelia, Tannie Annette, Tannie Annetjie, Thomas en Timonei en Melanie se aha oomblikke vergeet wat hulle met ons gedeel het. En vandag begin ons met die eerste element van drie, op soek na daardie God oomblik wat jou in my lewe vir altyd kan verander. Ons begin dan by die aha, die skielike wakker word. Nou kom ons begin prakties. Wat maak jou wakker in die môre? Is dit jou gewete? Is dit jou onverstaanbare slapeloosheid wat jou laat letterlik rondrol van die een kant na die ander kant van die bed, dat jy selfs 2 ure voor jy moet opstaan, al reeds wakker is en gereed lê en wag om op te staan? Mama het altyd so oulike spreekwoord gehad, 'n vraag wat gevra is as jy swak geslaap het. Ek gaan dit nou nie hier kan sê nie, dit sal my in moeilikheid bring. Jou mense sal weet waarvan ek praat. Dan glo jy nog in die klank van 'n oudtydse wekker wat genadeloos skril, jou hele deur die hele wese kom sny en die stilte van die oggend deurbreek en wat die vermoë het om jou uit te heerlike diep slaap weg te ruk na die werklikheid van hierdie ou lewe. Nou deesdae het ons almal selfone en ons het 'n wye reeks keuses van klanke wat ons kan aflaai, enige klank onder die son denkbaar wat vir jou werk om jou wakker te kry vroeg in die môre. Jy kan letterlik enigiets onder die son aflaai. Ek het 'n paar voorbeelde saamgebring en ek wil waarsku, as jy nou slaap, gaan jy nou wakker word. Daar is die eerste plek die traditionele nagmerrie wat ons allemaal baie goed ken. Daar is daar die traditionele nagmerrie. Dan kan jy in die middel van 'n oorlogsone wakker word.
so rustig en kalm weer, lekker die racismiddel aan die slaap wegraak, as die niet rustig is. En dan is daar as nog twee, excuse me. En die twee is my duidelijk wat ek met hulle wou deel. En met jou roos. The shining cannot be postponed indefinitely. Though shining isn't compulsory in this intractable world. Die stop om te vinnig. Speel hom mooi van voor. Louis slaap wakker. Morgen 5 uur, Louis. Kom ons luister mooi na. En met jou roos gestem. Op die pijlkie, Louis. The rising and the shining cannot be postponed indefinitely. Though shining isn't compulsory in this intractable world, the rising eventually is. Last energy? Excuse me, sir. I am so sorry to disturb you, but it appears to be morning. Very convenient, I agree. I believe it is the rotation of the earth that is to blame, sir. Dan werk jou alarm ook so. Maak nie saak watter klank jou oggendstilte en vrede gaan kom deurbreek en al jou vrede gaan versteur nie. As daardie geraas die langs jou bed afgaan, is nog nie 1 sekonde nie, dan is jy bo op hierdie foon of bo op hierdie wekker om dood te druk, want snoes is nie meer deesdae opsie. En dit is belangrik, want jy wil, as jy dit nie vinnig genoeg doen nie, dan gaan jou rugsteen, jou plan B, jou backup inskop. Nou my letterlijke rugsteenplan is die volgende. As ek nie binnen die eerste seconde my foon dood maak nie, skop die rugsteen letterlijk in. Janine se knie. Kom so my rug in en dan volg een voet wat my letterlijk in die bed uitskop en sy dwing my letterlijk uit daar die bed uit of ek nou wil of nie, ek moet die verhaal stil maak. Nou hier is wat ek ontdek het van alarms. Die effectiviteit van een alarm is in directe correlatie met hoe graag jy dit wil hoor of nie wil hoor nie. Hoe effectieve alarm is, is heeltemal in correlatie met hoe graag jy dit wil hoor of nie wil hoor nie. Met andere woorde, totdat jy begeert om die alarm te hoor, nie zwaarder weeg as jy begeert om wakker te word nie, gaan jy blijf slaap. So dis waarom ons beteken dat hierdie onaardse, snaakse, ongnuchterde geluide nodig het om jou uit 'n lekker diep slaap te haal. Ons nou lekker gelag oor ons wakker word. Party van ons word eenvoudig tydjie die kwaad wakker. En kom jy so 2-3 ure later by en omdat ons so kwaad is vir hierdie wekker wat ons wakker gemaak het. Maar kom ons kom uit daardie ook verby en ons kyk na ons lewens. Net so vind daar ook een skielike wakker word in ons elkeen se geloofslewe plaas, wanneer God eindelaas ons aandag kry, noem dit een ontwaking, een wakker word. Die geloofsalarm gaan af, en hierdie keer hoor ons dit. Dit laat ons regop sit en laat ons vinnig uit die gemakzone opstaan waar ons is. Hierdie geloofsalarm maak ons onmiddellik bewus van ons huidige omstandighede waar ek nou is en die realiteit dat iets aan die omstandighede gedoen moet word. Al het ons al baie ver van die vaderhuis al weggedwaal, en al lewe ons in ons eie ver land, word ons wakker vir die werklikheid, soos nog nooit van tevore, as ons hierdie alarm wat God in ons lewens laat afgaan, as ons dit hoor. En dit is die eerste element, wat ons dan met mekaar deel, die aha, die skielike wakker word. Hierdie skielike ontwaking. Nou die verlore seun het dit ook beleef, in Lukas 15 vers 17 lees, ek sê die kort woordjies, en dis waarop ons kon geval vandag, toe kom hy tot inkeer. Dat moet ons die ou Afrikaans vertaal in bytrek wat sê, maar hy het tot homself gekom. Kan ons sê hy tot sy sinne gekom. Hy het skielik regop gesit en gesê wat van sy lewe het geword het. Voorheen het hy het nie gesien, hy het partijkie gehou en wille partijkie op wille partijkie gereel, sy leersie was vol, maar skielik die alarm is afgegaan en hier sit hy regop en ons lees hy het tot homself gekom. En hy het gewonder, hoe kon het gebeur het, dat ek op die punt kom waar ek nou in my lewe is? Hoe het gebeur? Ek
kan ek nie glo nie. Ek het dit nooit gedink dat my pa se huis verlaat het met my deel van die erflating. In my wildste drome het ek nooit so iets verwag nie. Dit was nie in my planne gewees nie. Maar nou het die lewe sy onverdeelde aandag en hy weet dinge sal moet verander. Hy is wakker geruk deur sy realiteit van die dag. Een oomblik was hy vas in die slaap en die volgende oomblik is hy wakker en aha, hy besef waar hy staan in sy verhouding met die Here. Hy het 'n aha goddelike oomblik in sy lewe. Het jy al so 'n aha oomblik met God in jou lewe gehad? Vra maar 'n student wat met uitslae sit wat daarvan getuig dat hy meer partytjie gehou het as wat hy agter sy boeke deurgebring het. Die alarm gaan af, glo my. Vra maar die hoërskoolmeisie wat met bewende hande die swangerskapstoetsie vashou en wag op die uitslag. Die alarms gaan af, glo my. Vra maar die vrou wat onskuldig betrokke geraak het in 'n buiteegtelike verhouding wat na 'n aand uitsaam met hierdie persone by die huis bekend staan as werk. As in die huis instompel en sy stap daai gesinsfoto van die tafeltjie af en sy aha oomblik bleef die alarms vir haar afgaan. Vra maar 'n verlore seun wat in 'n ver land sy deel van die erfporsie uitgemors het en skielik niks meer het nie. Die alarm sal verseker afgaan. Die verlore seun het hierdie alarm gehoor voordat hy eers daar binne in die varkhok tussen die varke beland het. Hy het hierdie alarm gehoor toe hy die versoek aan sy pa gerig het en gesê, pa, ek soek my deel van die erfdeel. Hy het eintlik sy pa se gesig gesê, pa, ek wens pa was op dood, gee my geld, ek wil my pad vat. Hy het hierdie alarms gehoor na 'n klompie wille weke van partytjie hou en 'n ver land nie. Sy beurs het skielik baie ligter en leeg geword. Hy het hierdie alarms gehoor toe 'n versengende droogte en hongersnood die hele land waarin hy gewoon het getref het nie. Hy het hierdie alarms van God gehoor toe hy self so laag gedaal het om die werk te aanvaar om varke wat onrein was vir hom op te pas. Dit is baie moeilik om hierdie storie nie jouself af te vra hoe kon hy hierdie alarms oor afgaan het nie. Het hy nie vra die vraag hoe kon hy nie God se alarms wat oor en oor in sy lewe ingekom het gehoor het nie. Hoe kon hy so bly voortgaan in 'n slaap wandel absoluut asof die lewe hom nie kan aanraak nie. Hoe kon hy deur alles bly slaap in sy geloof? Dis soms net soms mis elkeen van ons, jy en ek, die alarms wat ons lewe afgaan. Daardie alarms wat God gebruik en baie keer is dit so oorverdowend dat ons nie sensitief daarop gestel is en dit ook by ons verbygaan. Partykeer skril dit in hemel in en ons hoor nie dat God probeer om jou en my aandag in ons lewens te kry nie. Dis asof die kalm en rustige barokmusiek dit nie hierdie keer gaan doen nie. Dit gaan dalk die ontstellende, dreigende nagmerrie klanke van 'n naderende oorlogstoneel wees wat gaan vat om jou land laat wakker skrik. So in plaas van om vroeër op die alarm te reageer wat God uitgesit in ons lewens, gaan ons langs so ver om onverantwoordelik nog die snooze button ook te druk, die uitstelknoppie, ek sal later, Here. Dis maar wat ons doen in ons geloofslewe ook. Die alarm word harder en harder en ondraagliker en ondraagliker tot op daardie punt dat dit heeltemal onhoudbaar is. Dat ons dit nie langer meer kan ignoreer nie. En ons word wakker en ons vryf ons oë en ons sien vir die eerste keer, my maggies, ek sit hier tussen 'n klomp varke, wat maak ek hier, hoe het ek hier gekom? My vraag aan jou is volgende. Is daar in jou lewe alarms wat afgaan? Nou. Is daar alarms wat afgaan nou in jou lewe? Wat God vir jou gee? Die Bybel is daar so baie voorbeelde van hoe God alarms in mense se lewens vir hulle laat afgaan het. Soms gaan die alarms betydsaal vir mense kan voor die tyd wakker skrik en voor alles uit mekaar val hulle lewens regmaak, maar ander mense rekening met eers
Paul had geslaan eerst in die planke voordat hulle sal besluit dat hulle nou in die lewe weer van reg kry terug na die Here toe. Maar wat as God probeer om volgend jou wakker te maak in hierdie oomblik, om jou baie verdriet en jou baie hartseer later in die lewe te spaar? Wat as God in hierdie oomblik besig is om jou en my wakker te skrik sodat ons nie later op een pad na een ver land toe tot ons sinne kom, tot ons self kom, tot inkeer kom en besef, hier maak het ver weggedwaal. 2 Kronieke 36 vers 15, die nou Afrikaanse vertaling is een voorbeeld van Godse alarms. Ons lees daar in die Heere, die God van die vaders, het vroeg en laat boodskappers na hulle gestuur. Die vroeg hier verwijs nie daar, nadat God nou voor dag die boodskappers stuur. Die vroeg verwijs daaraan dat God baie keer betyds en voortydig die hulp gestuur. So vooras as die probleem ontstaan het, het God al reeds voorsien en hulp gestuur. En die rede vir sy waarskuwing, die rede vir sy betyds, hulp wat hy stuur was eenvoudig. Want hy het medelyde met sy volk en met sy woning gehad. Nog een manier waarop God as een liefdevolle vader geteken word. Iemand wat ver vooruit sien, iemand wat betyds die probleme raak sien en betyds vir jou en vir my die kracht, die genade en die hoop gee om ons te hulp te stel. Die oomblik, wanneer ouers sien dat sy of haar kind in gevaar is, sal jy as ouer baie vinnig hardloop om jou kind te waarsku. As jy sien dat jou kind is besig om die straat te kruis, jy staan een eentjie weg en hy loop vir jou oog, hoor jy en sien jy een kar wat verboek aan die spoedgrens in die straat afgejaag kom, gaan jy nie staan en kyk wat gebeur nie. Jy gaan hardloop en terwyl jy hardloop gaan jy vir jou kind waarskuwing skree, moet nie oor die pad gaan nie. En dis wat die liefdevolle ouder doen. Hy waarskuw. Ons vader in die hemel doen het ook. En hy laat die alarms in ons lewens afgaan betyds. En by ons daar baie voorbeelde van verskillende maniere wat God vroeg en betyds gebruik as alarms in jou en my lewe, en ek wil so vier met hulle deel. In eerste plek, sy woord op precies die regte tyd is seker een van die effectiefste alarms wat in ons lewens kan afgaan. En ek wil dit by wyse van 'n voorbeeld doen. In Genesis 4 het God die heel eerste alarm vir die eerste individu betyds en baie spesifiek laat afgaan vir Kain, Adam en Eva se oudste seun. Daar in Genesis 4 lees ons hoe die alarm afgaan. Wat het jy het gemis voor en hoor hoe gaan dit af? Eva het weer 'n kind gekry, Abel, 'n broer vir Kain. Abel was 'n veeboer en Kain 'n saaiboer. Na verloop van tyd het Kain van die opbrengs van die land 'n offer aan die Here gebring. Abel het dit ook gedoen van die eerstelinge uit sy kudde van hulle vet. Die Heer het vir Abel en sy offer aangeneem, maar nie vir Kain en sy offer nie. Kain het baie kwaad geword en hy was bedruk. Daar gaan 'n alarm af. Abel was gehoorsaam aan Gods opdrag. Hy bring die beste van die beste porsie vir die Here uit sy kudde eerste. En God aanvaar dit en hy seën dit en Kain ten teendeel, hy bring vir die Here sy verlepte vrugte, sy verlepte groente, die opbrengs van die land. En God aanvaar dit nie, en Kain menslik word baie kwaad vir die Here, en hy som jaloers op sy broer Abel, en die eerste seun van die mens, op 'n verlore pad na sy eie ver, ver vreemde land toe. God sien wat besig is om te gebeur, en hy laat die alarm afgaan, ons lees, toe sê die Here vir Kain, waarom is jy kwaad? Waarom is jy bedrug? Wacht daar nie vir jou blydskap as jy goed doen die Kain. Maar jy gaan die alarm af vir Kain. God as vader sê, luister nou baie mooi Kain, dit is nie te laat nie. Ek weet wel dat jy ontmoedig is en ek weet, jy is nie baie beïndruk met wat ek nou gedoen het met my optrede. Ek weet, jy het dinge nie so gesien in jou bring van jou offer nie. Dit is nie wat met jou gebeur waarvoor jy gehoop het nie. Maar dit is nie te laat nie, met nog een kans en een geleentheid om hierdie saak heeltemal reg te maak. En dan laat God selfs vir Kain 'n tweede alarm. As jy nie goed doen nie,
Die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. Dit is amper die woorde in jou gemoed omkring. Die sonde wag vir jou in daar buite. God teken 'n prentjie van Kain wat voor die deur staan en die keuse wat hy moet maak of hy deur die deur wil bars en boeder en of hy dit nie gaan doen nie. As hy dit ook maak, gaan hy die gevolge en die konsekwensies daarvan dra. Gaan hy sy hele familie afskryf, gaan hy sy eie lewe verwoes. En God die Vader sien die eerste seun afloop op hierdie deur en hy sit sy swaar hand as Vader op daardie deur neer en vir 'n oomblik hou hy dit. En hy sê, wag 'n bietjie Kain. Hou diep asem. Besef baie mooi wat wag agter hierdie deur vir jou. Dis gevolge en konsekwensies. Dink mooi net vir 'n oomblik wat wag vir jou agter hierdie deur. Kain, wees versigtig. Wat jy nou gaan doen. Kan jy daar die swaar vaderhand op die deur sien? En die alarm het afgegaan. Toe God terugstaan. En Kain toelaat om sy eie keuse deur daardie deur te bars. Net soos die pa van die verlore seun, sou God nie sy kind forceer om die regte keuse te maak nie. Toe die verlore seun as die pa toe kom en sê pa gee my deel van die erfenis, en daai pa het nie teëgestribbel nie. Hy het sy goed verkoop, het verdeel en die seun sy deel gegee en hom toegelaat om uit die vaderhuis na 'n ver land toe te gaan. En enige ouer weet op vandag, maak nie saak hoeveel in beheer wees jy soek oor jou kind om hulle te help met die keuses van die lewe nie. Jou kind gaan uiteindelik sy of haar eie keuses moet maak. Kain het gekies om die alarms een na die ander nie te hoor nie. Want hy het die deur toe oopgemaak. Kain het met sy broer Abel gepraat en toe hulle in die veld was, het Kain vir Abel oorweldig en hom dood gemaak. Kain het nie gehoor nie, hy is in sy slaap. In sy slaap wandel in sy geloof deur daardie deur en deur al die alarms. Kan jy vandag as jy terugkyk op jou eie lewe, kan jy sien hoe jy deur deure gebars het by die Here verby wat 'n swaar hand vir 'n oomblik daardie deur gehou het en vir jou gesê dit gaan die konsekwensies wees, dit gaan die gevolge wees. God het die alarm in jou lewe laat afgaan, want jy het omgerol, jy gekies om verder te slaap in die geloof, of jy daai daar swaar hand as ware af van die deurknop afgehaal en verbygeloop en vol bravade en vol opstand en rebelsheid, jy sê ek gaan my eie kop volg, ek gaan liewers te slaap wandel in my geloof, want dis vir my nou lekkerder, natuurlik, met die gevolge nie. Kan jy terugkyk oor jou lewe en sien waar God probeer het om jou aandag te kry? Kan jy terugkyk vandag in jou lewe en sien hoe God dit in hemele amper uitroep om jou aandag te kry? God se woord, jy kruis jou in my lewe, elke lewe dag op een of ander manier. Gewoonlik wanneer ons meer desperaat is vir die waarheid het, God se woord maar 'n besondere manier om jou en my lewenspad te kruis. Dis as ware soos daardie GPS wat vir jou betyd sê, in 500 meter moet jy links draai, in 300 meter moet jy links draai, 200 meter moet jy links draai, jy moet nou draai. Dis wat God se woord vir jou doen en sê, dis 'n alarm wat sê, kyk uit, doen wat jy moet doen op die regte tyd. Sien jy die swaar vaderhand? Daardie deur wat vir jou oomblik terughou. Dis geen alarm, God se woord. Die tweede manier is die woorde van iemand in jou lewe, noem dit jou rugsteun. Op 'n mooi manier, iemand wat jou rondskop het, as dit nodig is, dalk ook. Maar die woorde van iemand in jou lewe, wat groot effektiwiteit het, die werk en wonders van mense, die vriende in jou lewe, wat jou ook tot alarm kan dien, wat vir jou wakker kan skud, as 'n vriend na jou toe kom en vir iets sê, wat dalk die waarheid is. Die arme verlore seun het nie so 'n vriend in die ver land gehad nie, hulle was uil gesaai soos hoendertande, daar was net nie
'n vriend wat na hom toe kom en sê jy's besig om jou lewe weg te gooi. Spreuke 27 vers 6 is 'n harde vers wat sê op 'n vriend wat jou seer maak, kan jy reken. Niemand wat jou haat is opdadig met sy soene. Salomo moes ontdek dat die ware vriende is die ouens wat seer maak eerder kan wees. Hulle is die ouens wat na my toe kan kom en die waarheid vir my kan ophou al maak ek nou seer. Maar hulle is my vriende. Soms in daardie noodgeval situasies kan die stem van 'n vriend net weer die waarheid in jou lewe kom inspreek. Soms is dit presies wat jy nodig het om te hoor. Nie dat jy dit wil hoor nie, nie dat jy wil hoor van die beste maat of die beste vriend nie, maar jy het nodig om dit te hoor, om dalk seer gemaak te word en te hoor, maar dis die waarheid. Jy wil nie hoor van jou blinde kolle in jou lewe nie, ons almal het blind spots. Maar ons het ook mense in ons lewens nodig wat jy kan vertrou, wat jy kan sê, Jimmy, hier agter jou, daar wat jy nie kan sien nie, daar is 'n blinde kol. Dit maak my dalk seer, maar ek kan gaan aanpassings en regstellings maak in my lewe en daardie vriend wat deur. In Galasiërs 2 skryf ou Paulus oor 'n baie goeie vriend en 'n mede-apostel Petrus wat op daardie stadium onttrek van die heidene omdat hy bang is vir die kritiek wat die Jode sou gee. Gaan Paulus so ver om daaroor te skryf en hy sê toe Sefas egter later na Sefas as Petrus egter later na Antiochië toe gekom het, het ek my openlik teen hom verset omdat sy optrede duidelik verkeerd was. 'N vriend wat van 'n vriend dit sien. 'N goeie vriend sal die alarm laat afgaan om jou wakker te laat word. 'N goeie vriend wil dit nie deel nie en jy wil dit nie hoor nie. Maar 'n goeie vriend sal jou eerder seer maak en die waarheid met jou deel omdat dit die enigste manier is om jou wakker te kry. Ons almal soos ons vandag in hierdie kerk sit, het seer maak eerlike vriende nodig. Wat nie vriende wat jy kan vertrou. Wat nie met 'n verstelde agenda of motiewe vir jou goed kan kom sê om jou seer te maak en jou af te breek nie, maar wat dit sal sê omdat sy of hy jou wil opbou en jou wil help om wakker te word uit 'n groot fout wat jy dalk besig is om te maak. Daardie vriend wat vir jou sal sê, dis tyd dat jy 'n bietjie meer kerk toe kom. Daardie vriend wat sal vir jou sê, weet jy, jy is besig om baie skandalig met jou geld om te gaan. Jy is besig om jou geld te mors. Daardie ou wat vir jou sal sê, kyk mooi na jou lewe, jy is besig om te besig te wees met jou werk en skep jou gesin af. Dis 'n vriend. Mag ons elkeen so ware vriend in ons lewe hê wat as 'n alarm in ons lewens dien om ons heeltyd te hou by die waarheid. Die derde alarm wat ek gaan raak sien het is toekomstige gevolge. Dit wat in die toekoms kan gebeur, konsekwensies. Dis 'n volgende alarm wat God bytydig vir ons bytyds laat afgaan sodat ons nie groter en verder seer kry nie. Dis asof God soms 'n voorsmaakie, 'n lusmakertjie gee vir dit wat gaan volg, daardie toekomstige gevolge. Soms gee vir ons so 'n volle voorsmaakie op my aksies nou, dit wat ek nou doen. Byvoorbeeld as 'n check van my hulp, dan verhoed dit my dat ek verder vorentoe die pad dalk groter buitebeheer skuld aangaan en dit help my nou om die alarms te hoor afgaan en te weet ek moet meer spaarsamig lewe. God laat ons 'n voorsmaakie van ervaar van wat ons kan verwag as ons nie gaan wakker word nie. Maar die groot gemors is baie van ons interpreteer hierdie alarms as 'n toevallige ongemaklikheid. So as die voorsmaakie van gevolge nie groot genoeg is en nie pynvol genoeg is nie, dan maak dit ons ongelukkig nie wakker nie. Kyk terug oor jou lewe en ek kan jou waarborg vandag. Jy gaan aan 'n paar voorsmaakies en lusmakertjies kan dink. Wat die Here in jou lewe toegelaat het sodat jy toe kon wakker word en die regte keuses kon maak om nie weer jou vingers verder te verbrand nie. Die laaste alarm wat ek deel is die voorbeelde van ander wat voor ons geleef het. Dis nog 'n alarm wat God kan stuur en God kan gebruik in ons lewens, die voorbeeld van mense wat voor ons deur hierdie lewe gegaan het. As jy studie van Kain gemaak, dan gaan jy lees nie net in die Ou Testament van Kain, jy gaan ook in die Nuwe Testament baie keer van Kain lees en elke keer is Kain die slegste voorbeeld.
waarteen ons gewaarsku word. Kain het 'n alarm geword vir die Nuwe Testament skrywers om elkeen wat hierdie gedeelte lees te sê, kyk wat het met Kain gebeur, sorg dat dit nie ook met jou gebeur nie. Hy het die verkeerde keuse gemaak, hy het die deur oopgemaak en hy het gevolge lank en innig gedra. En so wys die Nuwe Testament skrywers vir jou en vir my, vir elkeen van ons, vir die res van ons, kyk weer versigtig na Kain. Jy moet nie die pad volg wat hy gevolg het nie. As twee voorbeelde, 1 Johannes 3 vers 12, moet nie soos Kain wees nie. Hy het aan die bose gehoor en het sy broer vermoor, en waarom het hy hom vermoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broer sin weg. Hier is 1 vers 11, verskriklik sal hulle lot wees, want hulle het dieselfde pad as Kain verloop. Die skrif wys vir ons, Kain is 'n voorbeeld, wat kan gebeur met jou lewe, as jy nie gaan wakker word nie, as jy nie na God se alarms gaan luister nie. Om die waarheid te sê, die Bybel is verbasend eerlik om histories van mense te deel, wat opgeëindig het in die verland, weg van die vaderhuis af. En wanneer ons toeskouers is en sien dat iemand is uit die vaderhuis uit en na 'n verland toe, dan gaan die alarms vir ons af en ons weet, ek moet nie daar dieselfde fout maak. Daar is alarms wat afgaan, wanneer jy sien as iemand anders die gevolge dra van sy of haar verkeerde keuses. As jy vanoggend self op pad is na 'n ver vreemde land toe, as jy self weggedwaal het van die vaderhuis af, staan terug en vra vir jouself, waarheen lei hierdie pad? Waarin is ek op pad met my lewe? Wat het met die ander ouens gebeur wat hierdie pad voor my gestap het? Hoe het dit vir hulle geëindig? Hoe het dit uitgewerk vir die kollega daar by die werk wat gejok het oor die uitgawes en sy belasting? Hoe het dit uitgewerk vir die buurman wat gedink het hy kan bietjie saam met die ander dames kuier terwyl die buurvrou nie daarvan weet nie? Hoe het dit vir hom uitgewerk? Hoe het dit uitgewerk vir die klasmaat wat met sy lang oë informatie probeer steel het by die ouens namens hom? Hoe het dit uitgewerk vir die sakevrou wat eenvoudig deur hele vakansie gewerk het en haar gesin afgeskeep het? Hulle ervarings kan dien as waarskuwings, kan dien as alarms in jou en my lewe, om ons betyds laat wakker word, sodat ons nie vasval dalk ook op pad ergens na 'n ver vreemde land toe nie. En vandag bid ek vir elkeen van ons wat vas in die slaap is. Ek wil bid vir elkeen wat slaap in sy of haar geloof. Ek wil bid vir die slapendes in die geloof, vir hulle wat slaap wandel in hulle geloof en vir hulle wat 'n aha oomblik misloop omdat hulle nie die alarms hoor wat God gee vir hulle om wakker te word nie. Ek wil bid vir elkeen van ons. Wil bid vir jou en wil vir my bid om wakker te word, om die alarms wat God vir ons gee, hard en duidelik te hoor. En daar wil ek my gebed begin met een van my gunsteling gedeeltes in die Ou Testament, daar in 2 Konings waar die koning van Aram, die vijand van Israel, een van die grootstede van Israel beleer en omsingel, met een groot doel om Elisa dood te maak. Hulle wil Elisa die profeet van God dood maak en wanneer hulle die stad so met 'n groot weermag, 'n oormag omval, is dit Elisa aan sy diensknegt wat stoksiel alleen is. Hulle word omsingel. Elisa se slaaf is doodsbenoud. Hy is bang, hy skree op Elisa. Ek kan nie dink dat hy doodbenoud was as hierdie groot weermag op hom afkom. Hulle is net twee. En hy sê, Elisa, meester, wat gaan van ons word? Wat gaan ons doen? Elisa se antwoord is kalm en rustig. Moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as wat hulle is. Die slaaf kyk vinnig rond en hy doen hy het jou en hy tel 1, 2, 1, 2, hy kom net op by 2 uit, hulle is al 1, hy sê eenvoudig nie, hulle 2 in die hele oormag. En dan bid Elisa een eenvoudige gebed vir sy slaaf. Hy bid, Here, maak toch sy oë oop dat hy kan sien. Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak en hy het gesien.
Die berge rondom Elisa was vol perde en strydwaans van vuur. Sy oë het oopgevang. En aha, die hemelse ervaring, hemelse versterkings, het hulle beskerm en daar is nooit vrees gewees van eerste oomblik af nie. En Elisa se gebed vir sy slaaf is my gebed vir jou vandag. Here, maak sy oë oop. Maak haar oë oop. Sodat hulle kan sien. Dat al het hulle weggeloop van jou, is hulle nog nooit alleen nie, maar die het hulle nog nooit verlaat nie. Hulle was nog nooit alleen nie. Open sy oë, Here. Hy wat dink dat sy vrou koud en kil is, die maar hom. Enkel alleen omdat sy hom nie meer kan vertrou. Maak sy oë oop, Here, dat hy kan sien hy lewe en lewe om ander te indruk en homself te verheerlik, maar hy het vandag geleer lewe te leef. Here, maak haar oë oop. En laat haar by haar pragtige en gedekoreerde huis verbykom, en laat sy dit eerlik vol met die vrede en die vreugde van haar gesin. Here, maak ons oë oop om honger en seer in ons eie straat te sien. Open ons oë, Here, laat ons die trots sien wat ons blind gemaakt het. Laat ons die sonde sien wat ons verhard en laat ons die leuns sien wat ons mislei het. Here, ek bid vir aha. Maak ons wakker. Maak nie saak wat nie gebruik om ons wakker te maak nie. Maak nie saak wat er alarm nie gebruik nie. Jy kan enige iets gebruik, Here. Gebruik die swaar hand op die deur om my te waarsku. Gebruik die woord van waarheid. Gebruik daar die seermaakeerlike vriende en die mense in my lewe. Gebruik daar die voorsmaakies van gevolge. Gebruik die gees, Here. Laat ons net wakker word. Want ons wil getuig en vertel van die aha oomblik. Toe God gekom het, my lewe aangeraak. En alles, maar alles in my lewe kon verander. Ek weet nie van jou, maar ek wil nie op 'n deeltjie van my lewe uitmis om dit te doen wat God wil hê ek vandag moet sien. Ek wil nie oor 20 jaar tot inkeer kom, tot my sinne kom en tot by myself kom en besef ek het 'n klomp aha oomblikke gemis nie. Ek glo jy dieselfde begeerte. Ek wonder vandag maar net of God nie probeer om jou aandag spesifiek te kry nie. Of God nie spesifiek besig is om jou wakker te maak. So jy ook 'n aha oomblik mag hê. Hoor God se alarm en word wakker. Amen. As gebed van ons sing die volgende lied, ons gee geleentheid vir die musiekspan om vorentoe te kom. Van 2:4:6, lig van die wêreld, wie skyn in my duisternis? Nou kan ek sien wie U is. Liefde wat maak dat ek U wil ken, Heer, by U elke oomblik wil wees. Voor U wil ek neerbuig, U wil ek aanbid, U wil ek verheerlik as my Heer, want U alleen is waardig, heilig en regverdig. U is so genadig, so goed vir my. Dis van 2:4:6, lig van die wêreld.
bevestig volgende die Here se seën in jou lewe met die sing van Psalm 3:4, die Amen. Die Here is voor jou om jou pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou hand vas te hou. Die Here is agter jou om die bose te verslaan. Die hand van die Here is onder jou om jou te dra as jy swak is, om jou op te help as jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne in jou, want hy lei jou deur sy Heilige Gees. Die Here is vir jou, want Jesus pleit vir jou. Die Drie-enige God is by jou, van nou af tot in alle ewigheid.